Môre môre. Dis Vrydag die 14 November en ons staan hier aan die einde van die week. Mag die vrede van die Here jou vandag ook rustig maak soos die hele week. Ons praat oor iets wat naby aan my hart lê. Wat as God my iets vra waarvoor ek bang is? Ons lees kortliks vanoggend uit Jona 1 en 2 en dan 'n versie uit Lukas uit. Jy weet, Jona het geweet wat God sê, maar hy het gekies om weg te hardloop. So kom ons begin lees in Jona 1 vers 3. Maar Jona het hom klaar gemaak om na Tarsus te vlug, van die aangesig van die Here af weg. En hy het na Jafo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsus sou vaar. En hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin geklim om saam met hulle na Tarsus te vaar, van die aangesig van die Here af weg. En dan in vers 17. En die Here het 'n groot vis beskik om Jona in te sluk, en Jona was 3 dae en 3 nagte in die ingewande van die vis. En dan in Jona 2 vers 2. Uit die benoudheid het ek die Here aangeroep en hy het my verhoor. Uit die binneste van die doderyk het ek geroep om hulp. U het my stem gehoor. En dan vers 9. Ek daarteen sal aan u offer met 'n stem van lof. Wat ek beloof het, sal ek betaal. Die heil behoort aan die Here. Maar kyk wat sê Jesus in Lukas 22 vers 42. Vader, as U tog maar hierdie beker van my wil wegneem, laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. Dis eintlik eenvoudig. Jona vlug, bid en dan begin hy eers te luister. Jesus voel die druk, maar sê van die begin af, maar laat U wil geskied. Nou dit is die pad wat ons moet volg. Hoor, bid en wees gehoorsaam. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, U is heilig en goed. U hoor al ons gebede. Ons gee vandag ons vrese en die neiging om weg te hardloop aan U oor. Ons kies om U roeping te volg, God. Leer ons om U stem te hoor en help ons om te doen wat U sê. Wees ons krag vandag. Vergewe ons ongehoorsaamheid wanneer ons ons eie paaie kies. Bewaar ons van die versoeking om weg te hardloop na die maklike breë pad toe en lei ons op die pad van waarheid. Dankie vir Jesus wat gesê het, nie my wil nie, maar U sin. En dankie vir die pad wat hy vir ons geopenbaar het. Help ons om U wil te doen. Maak nie saak wat gebeur nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. By die Here is die heil. Kies die klein woordjie ja van gehoorsaamheid vandag. Ek hoop jy het 'n geseënde Vrydag.